Nisboere word met trots geborg deur Laeveld Agrochem en JAC Motors. Ons familie het 'n baie ryk geskiedenis in die area, wat ek baie trots is om van deel te wees. In 1735 het my voorvader Johan Herman Lategan gestap tot in Rotterdam in Nederland en deel geword van die VOC as 'n soldaat. En hy het op die skip die Patmos, wat ons Chenin Blanc na vernoem is, geseil tot in die Kaap en vir 8 jaar lank diens gedoen as 'n soldaat vir die VOC. Daarna het hy vir hom 'n stukkie grond gekry in die Waalmakersvallei, wat vandag Wellington is, waar my familie geboer het vir omtrent 100 jaar. En 7 generasies later is ek bevoorreg om die stokke te kan help oorneem. Ons terroir is baie interessant, veral met die verskillende grondsoorte in die area. So daar is eintlik twee goed wat 'n baie positiewe impak op die wyn het. Ons het 'n foutlyn wat reg in die middel van die plaas deurloop, die Woester foutlyn. En is baie interessant, as jy in die wingerd gaan stap, kan 'n mens duidelik sien hoe die grond van die een foutlyn of van die een grondtipe oorgaan in die volgende. So die een kant is Tafelberg sandsteen en dan die ander gedeelte van die foutlyn is Malmesbury skalie. En dit is baie interessant hoe die verskillende grondtipes, wat se invloed dit op die smaak en die geure van die wyn het. So met tyd en generasies se boer kon ons nou al sien dat verskillende grondtipes en liggings teen die hellings het 'n beter impak op spesifieke wynkultivars. En ons het ons plase so uitgelê om die beste kwaliteit van die verskillende en diverse grondtipes te kan kry en dan die beste wyn daarvan te maak. Ons familie is baie lief vir die natuur en ons hou van die buitelewe en van bergklim en stap en voëls kyk en die natuur geniet. So ons het besluit om boerderypraktyke te implementeer wat nie die aarde skade aandoen nie, om voorsiening te maak vir die volgende generasies. En ek is eintlik bevoorreg dat van die vorige generasies dit al besluit het. So by Bergsig het ons tans meer rivier- en berggrond as bewerkte landbougrond. En ons sit 'n klem fokus daarop om hierdie grond te rehabiliteer en te bespaar van landbou en die omgewing te behou vir toekomstige generasies. So ons het verskeie reekse wyne by Bergsig. So die Bynsloof wat die maklike drinkwyn is en dit is vernoem na die Bynsloof pas. Dan het ons die Bergsig reeks. Die Lategan reeks is vir my baie spesiaal, veral die Patmos. Dit is vernoem na die skip waarmee my voorvader na Suid-Afrika geseil het. En die hele rede is hoekom Bergsig vandag hier is en hoekom ek ook bestaan. Omdat hy daai stap geneem het en die onbekende ingevaar het. Dan is die Icarus ook vir my baie spesiaal. Dit is ons premium reservewyne. Dit is vernoem na die Griekse mitologiese karakter Icarus en ek dink dit is wat Icarus vir ons is, om die heel beste wyn wat ons by Bergsig maak in hierdie bottel te kan sit en vir die publiek gee om ook saam met ons te geniet. Ons probeer juis nie laat erkennings ons in 'n sekere rigting dryf deur sekere style te produseer nie. Ons probeer eg bly by Bergsig en probeer ons terroir te gebruik om die kenmerke van ons wynstyle so voor te berei. So wat behels dit om 'n wynmaker te wees? Baie mense dink net jy werk net 3 maande van die jaar. Dit is 'n leuen. Wyn maak begin al by die wingerd. By Bergsig het ons 'n ongelooflike span wat seker maak dat ons topkwaliteit druiwe reeds al in die wingerd begin produseer. So dit maak die wynmaker se werk sodra die druiwe ontvang word soveel makliker. My werk is om te verseker dat die druiwe wat ek ontvang 'n premium wyn kan produseer. Die regte gisseleksie te gebruik, die regte breimiddels te gebruik en steeds die wyn se unieke terroirgeure voor in dag bring en nie dit beïnvloed met allerlei ander bymiddels wat jy byvoeg om sekere geure te produseer nie. So ons probeer regtig die vrug wat in die wingerd is, se geure deurtrek na elke bottel toe. Hierso by ons proelokaal het ons verskeidenheid pairings. Ons het onder andere 'n winters pairing wat ons gedurende die winter nogals loods. Dan het ons ook ons delight pairing wat dan nou 4 van ons niswyne en 4 bytappies is wat hier tuis gemaak word. Wat ons uitgesoek het om saam met mekaar mooi te pas. En dan bied ons ook 'n bistro spyskaart aan waar ons dan vir jou in die regte rigting sal help om dan nou die perfekte bottel wyn saam met jou maaltyd van keuse te geniet. Behalwe vir die proe wat ons aanbied hier so by ons bistro, bied ons ook 'n geleentheid vir konferensies en het sy dit nou 'n baba tee of 'n kombuistee is, ons kan tot en met 40 mense akkommodeer. En dan het ons ook 'n buitesit area vir as dit 'n tuin geleentheid is. Hier by Bergsig het ons 2 buiteaktiwiteite wat ons oopgemaak het vir die publiek omdat ons self van die natuur en van die omgewing hou. So ons het 'n 13 km bergfietsroete en dan het ons ook 'n 5 km voeltjiekykroete vir die natuurliefhebbers. Wat dan ook lekker is, as jy klaar die roete gestap of gery het, dan kan jy altyd hier kom aanmeld by ons bistro en 'n bietjie van ons wyne en ons kosse kom ervaar. So wat ook lekker is by Bergsig, ons bied 'n selfsorgakkommodasie huis aan, wat geskik is vir 6 mense, het sy dit nou vir besigheid is of net 'n lekker naweek wegprojek. Vir jong mense sal ek sê, probeer om van soveel as moontlik goeders te leer en vaardighede te kry. Ek dink dit is maklik om net op een ding te fokus, om te sê ek gaan boer en ek wil alles weet van hierdie boerdery, maar dan skeep jy ander goed waarna jy ook kan goed wees af. So ja, leer brei en bootry en voëls kyk of wat ook al jy van nou gee aandag daaraan ook. Nisboere word met trots geborg deur Laeveld Agrochem en JAC Motors.